Ons is terug op die agterpaaie. En hierdie slag gaan ons die ganse Vrystaat van hoek tot kant deurdraf. Ek wil weet hoe beïnvloed hierdie landskap jou. Ek sien uit na al die verskillende ervarings langs die pad. Dink ons gaan saam so 'n tipe van 'n ontdekkingsreis hê in hierdie weg agterpaaie. Dit is eintlik so 'n diverse stuk van die land. Dit is my wêreld. Ek het hier groot geword. Vrystaat is my bloed. Die grond het my teruggeroep. Ja, dit is regtig deel van wie 'n mens is.